Skole Kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Newlaid Eiers en Jimmy's Sous. Die afgelopen 2 jaar reis ek en Marina die land plat, op soek na net die beste kooktalent in Suid-Afrika. En wat een voorreg is het nie om al ons deelnemers een passie vir kosmaak te kon proef. Met behulp van Mercedes-Benz Mamesbree kon ons die kosreis in stijl doen. Ons is een van die ouds dienende Mercedes-Benz handelaars in die Weskaap. Safety with parents is paramount to parents, and I think from that point of view, particularly with the Vito bus that we gave to Skole Kook, it transports all the people around throughout the country in safety and comfort, and it gets our name out there. Ons is ook gelukkig dat van die topkoskenners in Suid-Afrika deel is van ons Skole Kook familie alreeds van die begin af. Gasvryheidsdienste, die restaurantbedrijf, is een uitmergelende beroep. Dit is iets wat jou besit neem van jou hele bestaan. En competitie soos hierdie is wonderlik om die ouens wat die energie, die drijfkracht, die deursettingsvermoe het te kan uitlig en hulle gereed te maak vir een groot, baie opwindende, maar baie dynamische beroep daarbuiten. Ek het laas jaar in Skole Kook deelgeneem en daarna besluit om by die ICA in te skryf. Ek sal die loopbaan aanbeveel vir enige iemand wat hulle passie vir kos en kreativiteit wil uitleef. Dit was so 'n goeie ondervinding vir die leerders verlede jaar en ek het gevoel dat ek hierdie leerders van hierdie jaar ook die geleentheid moet gun. Heel eerste wil ek sê, dit gaan definitief hulle lewenskwaliteit vir die toekoms definitief beïnvloed, ja. Maar ook vir die onmiddellike. Ek dink dit wat hulle vandag hier gedoen het, dit hulle dissipline geleer en dis iets wat jy moet saamvat vir die einde van die jaar se vraagstelling. Ek stem saam. It's an Afrikaans program that the learners took part in. This is a change to English schools that think the learners cannot do anything that is in Afrikaans. It's a very delightful thing for learners to cook in front of a TV as it increases their skills and their potential. En dit is maar net een van die vele redes hoekom ons deelnemers die kans om voor die kamera te kook met albei hande aangegryp het. Ek is 'n baie groot aanhanger van kookkompetisies en ek hou daarvan om Masterchef te kyk en alles. En ja, ons liefde vir kos is, ons word dit net vir almal wys. Dit was regtig, vandag was regtig 'n belewenis vir my en ek sal dit nooit ooit vergeet nie. Skole Kook was quite an interesting experience today. It was very fun. Competing to our friends was quite interesting and it was nerve-wracking also. Dit was lekker om deel te neem en net alles perfect te kry. Maar sommige kere het die ding ongelukkig nie volgens plan verloop nie. Hoe is hulle bietjie bekom het? Dat is nog nie reg nie en die tyd is besig of het ons optred ingehaal. Lyk asof ons verlengte te veel is en ons koek warm is, so nou stak hy bietjie uit. Skole Kook bied dit vir 'n mens om jouself so te druk om nuwe vaardighede aan te leer. Ongelukkig het die kamera soms ons almal onkant betrap. Ek is so nervous. Ek maar net 'n sekond. Om ons te help beoordeel het ek vir juffrou Renay hierso van Martin Oosthuizen ek moet net gekyk of almal wakker is. Dankie julle. Welkom, pakke. Ons kuier vir die eerste keer in die Noord-Kaap by Hoërskool Upington. Ons is vandag by Hoërskool Upington op die oewer van die Oranje rivier. Elke jaar is al groot pryse op die spel vir die leerders wat deelneem. Nie net ereklere van hulle skole nie, maar ook beurse wat deur ons chefskole moontlik gemaak word. The bursary from Legend Hospitality School is going to really help me. Kortliks te sê dat daar is nog nooit in die 22 jaar enig van ons studente wat afgestudeer het, wat nie dadelik 'n aanbieding in 'n pos gehad het. Inteendeel, party van hulle word gebombardeer met meer as een aanbieding nog voordat hulle eindeksamen geskryf het. Let's get cookies! En 'n laaste woord aan almal wat vanjaar deelneem. En aan jou wat gaan inskryf vir volgende jaar. Dit is 'n baie goeie ervaring vir mens, vooral as jy in die kosrigting wil ingaan. I want to take it further, I want to go to Cape Town, London. So as jy wat deel is hiervan, is regtig waar awesome vir my. Enige een wat
regtig wil 'n chef word, kan ons 'n chef van maak, maar dit is deursettingsvermoë is vasvat. Ek bet almal kon die neem aan skole kook. Skole kook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Newlaid eiers en Jimmy's sous.